Austro-Daimler was 'n Oostenrykse motorvervaardiger wat in 1899 begin is as die Austrian Daimler Engine Society om engines vir enige type vervoermiddel te maak. Dit het in 1900 begin om motors te bou en het gauw 'n gevestigde vervaardiger van gehaltevoertuig geword en selfs koninklike beskerming van Prins Heinrich van Pruisen ontvang. Na die Eerste Wêreldoorlog het die onderneming egter begin vou. Ten einde te oorleef, het dit 'n paar swak alliansies gesluit. Die laaste goeie motor wat deur die maatskappy gebou is, het in 1931 verskyn en is die Bergmeister genoem. Die naam beteken bergmeester. Dit het oor 'n 3,6 liter bo-nok as engine beskik wat 89 kW teen 3600 revolusies per minuut ontwikkel het. Die Bergmeister het oor 'n topsnelheid van 145 km per uur beskik. In 1934 het die maatskappy met Steyr Automobiel saamgesmelt om die Steyr Daimler Puch konglomeraat te vorm en Austro Daimler is ontbind. Etlike onderstelle is echter tot 1937 gebou, waaronder hierdie spesifieke model wat in 1935 'n glasiebak ontvang het.